옴 마니 뱀메호 옴 마니 뱀메호. Dit is 'n mandala van sand. In Hindoe en Boeddhisme is 'n mandala 'n geestelike simbool wat die heelal voorstel. En hierdie mandala word tans in die V&A Waterfront in Kaapstad van gekleurde korreltjies sand deur twee Tibetaanse monnike gemaak. So it's an oral tradition, and the monks have to get training, and then they have the blueprint. You can see this the basic design, but all the rest they've memorized. And so they will put the design together from their memory. Die monnike leef nou in ballingskap in die Yamtsay Dargye Ling Boeddhiste Sentrum in Nieu-Seeland. Kari Schleebach is oorspronklik van Kommetjie, maar bly al 20 jaar in Nieu-Seeland. Sy is vir die afgelope 15 jaar by die Boeddhiste Sentrum betrokke. Dis te danke aan haar dat die monnike 'n Kaapse draai kon kom maak. And so having a passion for Cape Town and a passion for them kind of invited them to come, and they kindly accepted. Die monnike maak hierdie mandala om liefde en deernis vir die Suid-Afrikaanse nasie toe te wens. Dit sal tydens 'n afsluitingsseremonie op Sondag 23 Februarie tot niet gemaak word wanneer dit in die see gestrooi gaan word. Die simboliek is dan dat deernis en liefde deur die wêreld versprei kan word. Om Mani Padme.